Goeienaand. Vanoggend het ek wakker geword met 'n liedjie van Matt Hansen in my gedagtes met die titel van Break My Bones. Ek het 'n paar van die volgende woorde van die liedjie gaan neerskryf wat sê: When you say my name, you don't say it right. Sometimes I pray when you say goodnight. 'Cause you might be gone when I turn on the lights, and the demons you know, they've taken your eyes. Now we're alone with the quiet. You've stolen mine, led to the depths by a siren and a tragic mind. Break my bones, just leave my spirit alone. Save myself, 'cause nobody else could help. Die skrif wat ek vanoggend ontvang het, is Matteus 18 vers 1 tot 5. Wat lees as volg: Die belangrikste in die koninkryk. In daardie tyd het die disippels by Jesus gekom met die vraag: Wie is die belangrikste in die koninkryk van die hemel? Hy het 'n kindjie nader geroep en hom tussen hulle laat staan en gesê: Dit verseker ek julle, as julle nie verander en soos kindertjies word nie, sal julle beslis nie in die koninkryk van die hemel kom nie. Wie homself gering ag soos hierdie kindjie, hy is die belangrikste in die koninkryk van die hemel. En wie so 'n kindjie in my naam ontvang, ontvang my. Die Heilige Gees het my herinner, as kind was ek baie bang vir die donker. En ons het al baie gehoor van kindertjies wat by hulle ouers inkruip, en selfs ons eie dogter het, toe sy klein was, by ons kom inkruip en dan het ons haar vasgehou en vir haar gesê alles is oukei. En in my geval het ek my stiefma genader en sy het my toegelaat om met my radio se liggie aan te slaap, sodat ek kon sien of hulle die toilet se lig aan gaan los wat in die gang afgeskyn het in my kamer. En dan was daar vir my gesê, ek moet nie bang wees nie, hulle is net in die volgende vertrek. Of wanneer ek saam met my ma was en ons oor 'n besige pad moes loop, was ek vinnig om haar hand vas te vat om my berusting te gee, sodat ek kan weet ek is veilig wanneer ons oor hierdie besige pad loop. En so maak die woord vandag vir my oop van ons Vader in die hemel wil hê ons moet na hom toe gaan soos 'n kind. Soos 'n kind om te sê, Vader, ek is bang of ek is angstig, want wanneer ons 'n kind is, dan kan ons ouers ons berus stel om 'n liggie aan te sit of om ons vas te hou. Maar wanneer ons 'n groot mens is, is die duisternis vir ons so helder soos daglig, want ons kan sien, ons kan verstaan. Ons weet dat die lewe onvoorspelbaar is. En soos ons in die aand in die bed lê, juis wanneer dit donker is, dan kom die vyand met onkruid om ons gedagtes besig te hou, waar ons maal oor ons huwelik of ons kinders of ons gesondheid of ons finansies of ons diere of ons bediening, wat ook al die saak mag wees. Maar ons Vader wil hê ons moet na hom toe gaan soos 'n kind. Na hom toe gaan en vir hom sê, Vader, ek kom na u toe en ek gee vir u my vrees en ek gee vir u my angs. En Vader, ek kom en ek kom kniel nou hier voor u, Here, en ek maak myself gering, Here, sodat ek soos 'n kindjie, Here, groot in u oë kan wees. En wanneer jy daar kniel en vir die Vader sê, Here, hier is ek, hier is die kind. Ek het u krag nodig, Here, ek het u raad nodig, ek het u leiding nodig, Here, ek het net nodig dat u my omvou. En in 'n oomblik, dan ervaar jy die koninkryk van die hemel soos 'n kindjie. Dan ervaar jy die Heilige Gees om jou en jy ervaar die krag wat die Here vir jou gee, wat hy jou versterk. Daar waar jy uitgeput voel van al jou vrese en jou bekommernisse, wat die Here in een oomblik net vir jou kom en berusting gee. En hierdie is die boodskap van vandag. En ek wil net kom en ek wil kom bid in die naam van ons Here Jesus Christus. En ek kom vanaand en ek kom bid teen die gees van vrees en angs. En in Jesus naam sê ek vir jou, om al jou boublokke wat jy in hierdie persoon se liggaam, sy siel en sy gees gebou het, vat dit in Jesus naam. En ek bid vir totale vrymaking in Jesus naam. Ek bind jou in Jesus naam en ek stuur jou na die diepste poorte van die hel toe. Jy kom nie terug nie. Jy stuur nie duplikate nie en jy hervorm nie. In Jesus naam derank ek julle elke een tot op die laagste rang wat daar is in Jesus naam en ek verklaar jou oor hierdie persoon wat hier kyk. Kragteloos en magteloos. In Jesus naam maak ek die deur van vrees en angs oor hierdie persoon toe en ek pleit die kosbare bloed van Jesus hieroor. In Jesus naam breek ek elke valse altaar in hierdie persoon se hart af van vrees en angs. Ek brand elke paleis, mooi huis en vestingstad af tot op die grond in Jesus naam. En Heilige Gees, ek bid en ek vra dat U ware altare, dat U paleise, mooi huise en vestingstede in hierdie persoon se hart sal bou, Here. Ek bid dat U daai leemte sal vul, Here. Ek bid dat U hulle sal lei en vir hulle die regte skrif sal gee, Here, en dat hulle U sal glo wanneer U vir hulle 'n woord gee. Ek dank U, Here, en ek verklaar ook so dat ons het nie 'n gees van vrees nie, Here, maar 'n gees van liefde, van krag en van selfbeheersing. In Jesus se naam bid ek dit. Amen. So wil ek ook net met die volgende skrif vir julle berusting gee. Jeremia 30 vers 10 tot 11 sê: Die Here sê ook: Israel, julle moenie angstig wees nie. Julle sal vir niemand hoef bang te wees nie. Wees gerus. Ek sal julle nie in die steek laat nie. Vers 17 sê: Ek sal sorg dat dit weer met julle sal goed gaan. Ek sal julle wonde gesond maak. Ons dank die Hemelse Vader dat ons vir niemand hoef bang te wees nie, dat ons er gerus kan wees en dat U ons nie in die steek sal laat nie. Dankie Vader, dat U die een is wat sal sorg dat dit met ons sal goed gaan en dat U die een is wat ons wonde sal gesond maak. In Jesus se naam bid ek dit. En so wil ons ook net vir U sê, dankie Jesus vir hierdie spesiale Hemelvaartsdag. Dankie Here dat U toegelaat het dat hulle U verbrysel, Here, verby erkenning, Here. Dat U U identiteit vir ons verloor het, Here, sodat ons ons identiteit in U kan hê. Dankie Here dat U U kosbare Heilige Gees vir ons gestuur het om by ons te wees, Here, sodat ons nie hoef bang te wees nie. Ons loof U, ons eer U, ons prys U naam alleen. In Jesus se naam bid ek dit. En onthou altyd, Jesus is baie lief vir jou.